ik weet, het u mij altijd vastgehoud. En zonder dat ik weet, het u genade mij omvouwt. Al mijn levensdromen het u in uw hand bevat. Lieve Heer, u was nog altijd daar. Ek is 'n sondaar, ek weet. Ek het baie harte seer gemaak en baie al gebreek. En my gewete is gebrand. Ek het te veel keer gekies, ten rede en verstand. Maar ek is uit oorleef. Ek het oorgegee aan wie ek is. So hou die hemel oop vir as ek kom. Eendag as die tyd vir my sal kom. Dank is dit nie nou, maar ek's gereed. Dank is dit vandag, nee nie. Dank is het niet nou, maar
letter as ek kom. Eendag as die tyd vir my sou kom. Dalk is dit nie nou, maar ek's gereed. Dalk is dit vandag, nie die Here weet. Nie die Here weet. Begrawe vir my in die platte land. Gooi my kussie toe met bosveld sand. Met geen lig wat skei. Begrawe vir my in die platte land. Balsam vir my met olivolijn. Se penies op my oe vertol gelde boe. En los vir my daardoe platte land. Ga sê vir die angels, ga sê vir die angels, ga sê vir die angels, ek so paard na boel. Ga sê vir die angels, ga sê vir die angels, ga sê vir die angels, ek so paard na boel. As die Here my kom haal op een dag soos die, met een smaal op my gesig en die son op my rug, sal ek rustig slaap. Daardoor in die platte land. En gee my goed vir die wat dit soek. Los dit my kier in my skoen en my hoed. Vergeet vir my. Begrawe vir my in die platte land. Ga sê vir die angels, ga sê vir die angels, ga sê vir die angels, ek so paard na boel. Ga sê vir die angels, ga sê vir die angels, ga sê vir die angels, so paard na boel. Gaan begrawe my in die platte land. Gooi my kussie toe met bosveld sand. Semana van Pretoria, by die skor gewerk het sy staal geken. In sy DKW geklim, ja, tou voor dag. Geglo ledig uit sy kussing waar die duivel was. Sy vuiste was gebal, ja, hy het geboks. Hy was so lief vir die leerbal en lief vir die toks. Hy het sy beste gegee om sy beste te wees. Maar soms was die monsters net te veel. Die monsters wat soms sy huis verdeel. Hy sê, een man wat werk met sy hand sal nooit te zwaar trek nie. Een God vrees en een man van genade ken nie sy einde nie. Hardwerkende man wat sy Here ken by sy begin sal staan. Dis een ware man, hardwerkende man. My oupa was een man van Pretoria.
voor wie gewerk sy gereedskap geken. En sy kreside geklim van vroeg tot laat. So baie op sy hart, maar hy mag nie klaar. Hy sê, een man wat werk met sy hand, sal nooit te zwaar trek nie. Een God vrees en een man van genade, ken nie sy einde nie. Hardwerkende man, wat sy Heere ken, by sy begin sal staan, dis een ware man. Hardwerkende man. Dag sal hy een nacht met die perde ween. Een stukkie grond kan koop en die vrede heen. Hy was een weeskind gewees, hy sou sy alles gee. Om my pa en sy broer met die liefde te steen. Om my pa en sy broer met die liefde te steen. Hy sê, een man wat werk met sy hand, sal nooit te zwaar trek nie. Een God vreesende man van genade, ken nie sy einde. Almal hier wat moes wees. Goed. Geliefdes, eerstens van myself en Mientjie en ons gemeente, vir Tannie Anna en haar haar baie naby familie, die sympathie van ons harte. En dankie dat julle hier is om hierdie oggend, hierdie middag, saam met Tannie Anna hier te wees. Vir haar vast te hou, hierdie tyd met haar te spandeer, en saam met haar vir oom Andries, oupa Andries, te kom eer. Kom ons word stil in 'n gebed. Ons is bevoorreg, Here, hier tussen die berg en die see, dat die lewe rustiger word, en stiltes lekker word, stiltes bedreig ons nie. Stiltes is ons goed, ons hoor dan u raker, en ons hoor u duideliker. Ons is bederf om hier op 'n plek te wees, waar u nabyheid tastbaar is, voelbaar is, hoorbaar is, veral in stiltes. Het is nooit 'n leë stilte nie. U kom maak dit altyd vol met u self. Daarom drink ons stil word oomblikke in die natuur of in gebed. Drink ons dit in, Here. Here, ek wil vanmiddag u kom eer vir elkeen wat hier rondom Tannie Anna kom staan in hierdie dag. Here, wat vir my so kosbaar is in my leer ken van hierdie gesin en familie, as dat hulle ken van naby staan. Hulle vriende is soos familie. Hulle ken van naby staan. Mense met 'n diepe omgee vir mekaar. Wat 'n mens nie eers sou wou en sou kon meet nie, want dit is sommer daar, altyd daar, sonder vrae, is hier die liefde en omgee daar. Here, so ons kyk na hierdie familie en in ons geselsie hoe hy ook al interessant aan mekaar gesit is. Hierdie familie vibreer iets na buite wat talle mense
sekerlik al nuuskierig gemaak het en fyner laat kyk het. Wat is hierdie mooi wat hulle het, wat hulle so met mekaar deel? Sekerlik ook nie net vir ons nuuskierig maak, maar ook jaloers maak. Want hoe heerlik is dit aan om die ontvangkant te wees, want soveel opregte omgee in liefde. So vanmiddag, Heer, is ons hier. Om vir Tannie Anna en om Andries, vir ouma Anna en oupa Andries te kom eer as die draers, as die vaandels, as die prototype van hierdie opregte liefde en deernisvolle omgee. Ons wil u eer vir hulle. Lewens uitgegiet, spendomai, soos Paulus sy lewe uitgegiet het, lewens gespend, lewens uitgegiet, aan die mense rondom hulle. So in die erediens bring ons 'n loflied aan u, maar kan ons vanmiddag ook so lied sing oor oupa Andries. En ek word opgewonde as die kleinkinders net ou 'n lied gaan sing. Want het vertel van u grootheid. Hoe dit kom afwryf het op ons, hoe dit ons lewens kom transformeer het, sodat ons lewens kon rippel weer, kon vibreer in ander mense se lewens in. Dit klink vir my, Heer, soos koninkrykstaal, hierdie liefdestaal. Amen. Kom ons maak seker, geliefdes, dat julle allemaal redelijk die woorde naby jou het. Anders loer so, as jy dan naby iemand mag sit. Ons het daar twee liedere, ons gaan dan die een nou saam sing, 4:6:4, O Heer my God, wat 'n prachtige lied van verwondering. Julle sien die refreintjie en dan ook die tweede vers, U seun word mens, dan weer die refrein daarna in ons gebroke wêreld. Kom maak hy heel. So ons prys hom in hierdie lied en verwonder oor sy grootsheid en dan gaan ons nou afsluit met 5:1. Al kom ons staan, lied 4:6:4 en dan kan jy daarna weer 'n plek inneem.
Ek wil graag, voor ons, ek by die skrifgedeelte kom, wil ek graag een ander tekst deel. Ek het eindelijk gedog, ek is op soek na die woord tamim, en ek het hom raak geloop in Genesis 6, waarvan Noag gepraat word. Genesis hoofstuk 6 kry ons hierdie verskriklike mooi woord tamim. Ek lees vir julle. Hier volg die, wel eers vers 8, maar Noag is deur die Here begenadig. Gen is to find favor. Hier volg die verhaal van Noag. Noag was 'n regverdige man, tzadik, hou net daai woord vas, tzedek of tzadik. Onder sy tydgenote was hy onberispelik, dis tamim, onberispelik, en hy het naby God gelewe. Hierdie woord tamim kan vertaal word met perfect, integrity, without blemish, and upright. Tamim. Nou, ek het nou seker nie soos 'n skool of al so baie CV's of getuigskrifte vir ander ouens geskryf nie, nee. Maar ek het daarom al 'n paar geskrywe. Soms sukkel jy om die paragrafies vol te kry, dan maak jy hom op die rekenaar die fonds groter, nee. Met ander ouens is dit nie so moeilik om 'n bladsy vol te skryf. Ek staan altyd in verwondering oor 'n enkel vers soos hierdie. Nee? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 woorde. Wat so ontsettend baie sê. So ek lees hom stadig. Hy was begenadig deur die Here. Nou hy die uitguns van die Here ontvang, toe hy was 'n regverdige man, tzadik, onthou hom, ons gaan nou weer oor hom praat, onder sy tydgenote onberispelik, tamim, en hy het naby God gelewe, nou die mooi is, daai naby God gelewe is besonders, in die vertaling, maar oorspronklik staan daar halag, en dit is hy het met God gewandel, halag is om te loop, dit is nie mooi nie, so my mooier die ou vertalings, hy het met God gewandel. Dis 'n bevoorregte posisie om hier te staan. Nie omdat jy die dominee is nie, want jy kan almal sien, hoe hulle inkom en hulle gaan sit en uitgaan weer. En ek sê toe ek nou die dag in die week by hulle was, by die gesin was. En dis ek om ek hierna toe gekom het, as ek vir hom Andries sien aankom en inkom, het hy vir my in sy statuur en sy manier en in sy mens hierdie tamim geembody, na belichaam. Tamim, upright. Wie nie in jou hart amen sê nie. Hy was nie maar net op sy rype ouderdom upright. Maar ek dink hy het ver meer oor sy menswees gesê, oor sy karakter gesê. So, wil julle vandag mooi Hebreeus leer? Tamim. Net tamim, net die bier tannie, tamim, dan het jy die woord. Tamim, upright. En dit was my prentjie van oom Andries. En sy, ek kon nie geloof dat hy vir my een keer hier buiten sy ouderdom sê nie. Maar die upright het baie meer net gestraal van wie jy is. Die tekstgedeelte wat ons gaan lees, leer die familie toe vir my, is iets baie groters van oom Andries, en ons gaan nou daarby kom. Hierdie was my al die blik aan oom Andries, tannie Anna. Tamim, a upright man. Kom ons word stil vir 'n oomblik. Hoe vat 'n ou Here in 17 woorde, of selfs minder, of selfs meer, die karakter en die menswees en die uitleef van oom Andries saam. Ons woorde gaan lomp en plomp bly, ons woorde gaan tekort bly. Maar as ons vandag ietsies deel met mekaar, of in hierdie dag iets deel met mekaar, oor party gaan ons 'n traantjie pik, en oor anders gaan ons seker dubbel fout, soos ons lekker lag van onthou en geniet weer, gaan ons oorals iets verklap en iets vertel, van 'n besonderse mens, waarlik 'n besonderse mens. Vir tannie Anna, vir sy gesin, vir hierdie gemeente en die gemeenskap. Hoe anders as dat so 'n mens se lewe sou vibreer, sou uitrippel,
na elkeen rondom hom. So vanmôre, Here, 'n enkel woord van dankie vir hoe u vir Andries verpak het. Toe u vir hom op 'n dag oorgemaak het. U hom ook oorrompel het met sy liefde, dat dit sy lewe kon word om dit te leef met ander en na ander toe. Met hierdie anderste soort liefde, hierdie selflose liefde, hierdie liefde wat eerste aan die ander een dink. Ja, Here, geen een van ons kan dit perfek reg kry nie. Maar wat 'n kosbaarheid as my wandel, nie maar net met u en voor u, maar my wandel, my halag met ander mense in die teken daarvan staan. Geen wonder, Here, dat ons sulke mooi getuienisse en gesels van hom hoor. Klein node wat aan die Anna kan gaan vashou, naby haar hart kan gaan koester, soos Maria elke mooi woord wat profete oor Christus haar eersteling gesê het, kon gaan koester het in haar hart. Dankie, Here. Amen. Ek het 'n bietjie brein vaak so. Die vers wat ek daarby wou koppel is in Spreuke 15 vers 18. Ek gaan net die tweede gedeeltjie lees. Daar staan: Hy aanvaar die gebede van die opregtes. Tzadik is dan die opregtes, maar hoor hoe mooi. The prayer of the upright is his delight. Is dit nie mooi nie? Ek wil nou eintlik ook sê die halag, die wandel, die loop, die lewenswyse van die upright is his delight. Sê gou amen in jou hart. As die Here na so 'n kind kyk, 'n upright mens, hy vind nie net plesier in daai persoon se gebede nie, maar verseker ook sy oor die voetspore wat hy maak en die voetspore wat hy agterlos. Want die paar geselsse wat ek hierdie week gehoor het, van die kantoor tot aan die dwaas deur die gemeenskap, is die voetspore wat hom Andries gelos het. Ons Here delight in daai wandel. Geliefdes, ek wil na twee skrifgedeeltes blaai. Natuurlik 1 Korintiërs 13, maar ek wil ook graag uit Johannes, 1 Johannes, die briewe van Johannes, iets met julle saam lees. Nou wys ek nog die allerbeste. So spring 1 Korintiërs 13 weg. En dan echo dan die Anna se stem by my, as ons die volgende woorde lees, ons ken hulle uit haar kop uit. Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde nie, het ek 'n stuk klinkende metaal, 'n galmende simbaal geword. Al het ek die gawe van profesie en ken ek al die geheimenisse en besit ek al die kennis en het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks. Al deel ek al wat ek het aan ander uit en al gee ek my liggaam prys om my daarop te kan beroem, maar ek het geen liefde nie. Al doen ek die ultimate, die uiterste, die extreme, maar ek het nie die liefde nie, baat dit my niks. Die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, dit is nie afgunstig nie, dit is nie grootpraterig nie, dit is nie verwaand nie, dit handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie. So tong in die kies, ek dink professor Hans Du Plessis het hom hier vertel, ek sta nie met 'n dik bek nie, maar ek weet nie wat dit sinnetjie het hy daarmee vertaal nie. Ek hou nie boek van die kwaad nie, ek is die lig geraak nie, verbly om nie oor onreg nie, verheug om oor die waarheid.
Die liefde bedek alles, glo alles en hoop alles en verdra alles. Ek spring dan tot die slotvers en nou geloof, hoop en liefde bly. Hierdie drie. En die grootste hiervan is die liefde. As ek nou hoofstuk 13 daar gaan vashou, want Paulus doen moeite om vir my en jou te laat verstaan, hoofstuk 13 staan nie op sy eie nie, daar is iets voor hom en daar is iets na hom. Want sy sinnetjie begin, nou wys ek julle nog die allerbeste, so hy het vir hulle hier iets gewys. Na? En hy sê, nee, byt vas, nou gaan ek vir julle die allerbeste wys. So waarom is hierdie hoofstuk so besonder? Waarom sit Paulus om hier tussen hoofstuk 12 en hoofstuk 14, dis nie net omdat hy mooi leer tel het op die laerskool nie, 12, 13, 14 nie. In hoofstuk 12 gaan dit oor die liggaam en sy lede, maar ook die geestelike gawes, die charismata. En hoofstuk 14 ook 'n klomp gawes. Baie interessant dat hy gaan sit in hierdie nessies van gawes en gawes gaan sit hy die liefde neer en sê hy, fantasties, gaan leef en doen, charismata, hoofstuk 14, kom ons gesels verder oor, maar kom ek wys net gou hier, voordat jy vergeet, kom ek gou vir jou die beste doen, kom ek en jy praat oor die liefde, en daarom is het so mooi wat Tannie Anna onthou het, is, hierdie alle en hierdie neesiebo, al het ek dit en al het ek dit en al het ek dit en al kan ek dit doen, en al doen ek al selfs die ekstreemste, as ek nie die liefde het nie aan baat, al hierdie goeders my niks. So dit lyk vir my, as jy in jou leeftijd sou kon uitblink in liefde, dan het jy iets groots gedoen. Dan het jy een wandel, dan het jy een voetspoor gelos, wat ons man na kan kyk, wat die ouma kan oplet. Vanoggend vroeg toe ek sit en denk, toe denk ek aan hierdie frase, miskien is dit my thema, ek en jy is nooit meer soos Christus, wanneer ons iemand anders lief het nie. Kan ek het geweerstadig sê? Ek en jy is nooit meer soos Christus, as wanneer ons iemand lief het nie. As ons liefde uitleef nie. So hier is die oefening van 1 Korintiërs 13. Ek was nogal verras as tienerseun. Wow, kan die dominee dit doen? Is om woorde te verander in die Bybel, want ek gedog, jy mag nie torring aan die Jotas en titels nie. Maar dit was sommer 'n oefening. So kom ons doen 'n paar oefenings. Ek was verras toe die dominee sê, jy moet nou daar jou naam invul. Nou, jy al daai preek gehoor. Nou, jy moet hierso sê, Chris is geduldig. O, tjort, daar dop ek klaar die toets. Na, so kom ons, sit gou jou naam hier in. Na, hier staan ons nou, die liefde is geduldig en die liefde is vriendelik. So, ek weet nie of ek nou die enigste een is wat my son is hier belei, nie, maar kom ons gaan maar deur. Hier is die oefening. Chris is geduldig. Dis 'n lelike Griekse woord. Makrothumia. Nou, wie het al gaan inkopies doen by makro? Dis, ek is bietjie min makro's in die Kaap, waar bo is in Pretoria 9 makro's op sy eie. Dis hierdie massiewe. Jy kan nie hier by die toiletware wees en die tandepasta kry en dan, genade, die kinders het nog skryfboeke en penne nodig gehad, want die is 'n kilometer weg, die laaste ry. Dan kom jy dan en sê, Henk, nou het ek die seep vergeet. Jy moet met 'n mooi lysie makro toe gaan. Makrothumia, die ding het hoe geduldig moet jy wees. Die ou vertelling sê, lankmoedig. So ek dop daai toets lank al. Vriendelik, Chris is vriendelik. Rika, ek kan seker goeie punte vir die vriendelik kry, nee. Nie afgunstig nie, daai groen monsterkie. Nie grootpratig nie, nie verwaand nie, genade. Handel nie onwelvoeglik nie, daar gaan ek my dan self 'n goeie punt gee. Soek jy sy eie belang nie, hoe eerlik moet hy ou wees. Is die lig geraak nie, genade, ek het net sulke twee groot. Nou die nuwe generasie het groot duime, maar ek het groot tone om raak getrap te word. Hou nie boek van die kwaad. Hierdie is verskriklik mooi, dit laat my so herinner aan 'n ander Griekse woord, logizomai. Nou soos in logboek.
Nou, wat doen jy in een logboek? Jy skryf die trok, hoe soos hy raai al sy kilo's op. Nou, logboek, hou nie boek van die kwaad nie. Ek skryf, is het nie mooi nie. Liefde skryf nie op. Jy het my daarte nagekom, jy het my... Goed, dis die ander oefening. So, ons het nou gesien die dominee op die toets. Of, en jy het nou ekkie ingesit, ek weet nie hoe jy met die toets gedoen het nie. Maar hoor hoe mooi is dit, as ons Christus hier insit. Christus is geduldig, 10 uit 10. Christus is vriendelijk, 10 uit 10. Christus is nie afgunstig nie, 10 uit 10. Christus is nie grootpraterig nie, 10 uit 10. Christus is nie verwaand nie, 10 uit 10. Christus handel nie onwelvoeglik nie, 10 uit 10. Christus soek nie sy eie belang nie, 10 uit 10. Christus hou nie boek van die kwaad nie, 10 uit 10. So jy sien mooi, dat ons nog een derde oefening kan doen. Oké, okay, dit was julle toets, wat julle seker mooi deurgekom het, myne wat ek gedop het, Christus wat volpunte gekry het, waarvan is ons om Andries se naam hier insit. Julle kan maar punte gee, so op jou eie. Ek is oortuig, ek gaan beter as die dominee doen. Opa Andries was geduldig. Opa Andries was vriendelik. Opa Andries was nie afgunstig nie. Opa Andries was nie grootpraterig nie. Hy was nie verwaand nie. Oom Andries het nie onwelvoeglik gehandel nie. Hy het nie sy eie belang gesoek nie. Kan ek gou 'n groot amen of halleluja of blauwbille of vir wie skree julle? Opa Andries, hy soek nie sy eie belang nie. Opa Andries was nie lig geraak nie. Weet nie, ons mag pa partij toetse dop, ne. Opa Andries hou nie boek van die kwaad nie. Hy verblij hom nie oor die onreg, die is mooi goed, ne. Ja, het is mooi goed. Ek wil voor ek hier afsluit, ga net na 1 Johannes 3 toe gaan. Hieraan weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê. Ons behoort ook ons lewens vir ons broers af te lê. Nou kon nou seker daai broers op baie maniere gaan definieer. Wie aardse besittings het en sy broers sien gebrek lei, maar geen gevoel, dis so mooi in die Grieks, geen gevoel is to shut down your bowels, jou splagna, jou binnengoeders. Daar kom een ander mooie woord, splag, niet so mooi. Nou ek, julle is nou vreemd, maar ek leer die gemeente aan mekaar Grieks, hulle ken al van splak niet so my. Dit is wanneer Christus, wanneer die barmhartige Samaritaan by die ou kom wat vol knoppe geslaan is, dan ruk sy binnengoed as hy hom sien, as Christus uit die skuit uitklim, en hy sien die skare en hulle soos verdwaasde skape, dan splak niet so my, dan ruk sy binnengoed ers, omdat hulle op so 'n ellendige toestand is. Nou, wat is liefde? Wanneer ek my broer sien wat gebrek ly, ek nie shut down my bowels, ek ignoreer dit nie, ek voel dit, as my binne goed ruk. As ek my bowels afshut, hoe kan die liefde van God in my wees? Hoor hierdie mooi. Liewe kinders, ons liefde moet nie net woorde en lippetaal wees nie. Sien, en dis waar ek wil teruggaan 1 Korintiërs 13 toe, ne. Want ek het nogal gewonder, dit moet nie net lippetaal wees nie, maar moet met die daad bewys word. En dit dan in opregtheid, ne, en daar julle tamim upright, dat is hy. So kom ek, ek nou nog een vers lees daar, ons moet nog een 5de oefening doen met hierdie. Ek ken nou nie alle literêre goeders en woorde nie, ne? Maar geduldig en vriendelik en afguns, wat so soort, is dit byvoeglike naamwoorde, beskrywende naam, ek weet nie, dit beskrywe iets. Maar toe ek gesit en dink, in my eenvoud, voordat ek kan sê, Rika is 'n vriendelike mens, moes sy toch eers die ding gedoen het. Ne? Sy moes eers vriendelik gewees het, nou beskryf ek haar, maar eindelijk sit daar 'n daad achter, daar sit 'n aksie achter, liefde is 'n werkwoord,
Sê gou amen. Dit kan toch niet een abstracte filosofische begrip wees nie. Daarom, dit is mooi hierdie beskrywende woorde, maar ek wil naar die actie achter dit gaan kijken. Met die daad bewys. Ria, die story wat jij mij vertelt, het, is liefde en werkwoorde. Zeg gou amen. Is aan mekaar liefde en werkwoorde. Moet nie maar net die termen vir my gee nie. Geef my die dade. Geef my die liefde in actie. Dit is die mooiste getuies. Moet nie net lippetaal. Wees die liefde vir my in die daad. En dan in oprechtheid. Tamim, een upright man. Ek het nie geweet liefde kan een ou so laat reg oploop nie. Kan ek het geweet sê? Ek het nie geweet liefde kan een man so laat reg oploop nie. Ons het lief, omdat God ons eerste lief gehad het. Ek kan nie anders wees as oortuig dat iewers moes die Here vir hom Andries oorrompel het met sy liefde. Ek en jy kan nie lief hê as ek en jy nie eers liefde ken nie. Nee. Iewers moes die Here eers ons kom oorrompel het met sy eerste liefde. Ons het lief omdat hy eerste lief gehad het. En dis lewenstransformerend. Wanneer die Here ons kom oorrompel. Ek gaan nou môreoggend 'n storie vertel, maar ek moet dit miskien nou ook deel. In 2014 was ons 'n groep wat oor is vanuit Lenoot Rif gemeente na een sendeling in Indië. Die sendeling mag nie die evangelie direct verkondig nie, so wat hy doen is om mense uit die verskillende vlakke, in die hindoe geloof werk met kaste, uit verskillende kaste, gewoonlik die untouchables, bring binnen in een coffeeshop in, as een kelner of as een chef, of hulle bring hulle in working units in, dan leer hulle embroidery, hulle tailor, master tailors, jy weet wat, beautiful goed vir hulle verskaf, dan verkoop hulle die in Stellenbosch, in Porgy'se winkel. Daar goed word gemaakt. In Pahargansh en in Varanasi in India. Poggi is een persoonlijke vriend van Christian daar. En ek ontmoet toe een jong man, Akram Shah, is die driver vir die besigheid. So as daar bestellings is of producte gehaal moet word en na die coffee shops en na die working units geneem moet word, dan is Akram die driver. En een dag toe vertel Christian iets van Akram se lewe. Sy moeder of sy vader was, een van hulle was 'n moslim en een van hulle was 'n hindoe. So daar is al 'n clash of religions. Hy kom tot geloof deur mormoonse sendelinge. En, maar hulle beweeg toe nog in die laagste kas van die hindoe geloof en dit is om untouchable te wees. So Akram se werk en plek in die samelewing was om building rubble, bou, afval bouwmateriaal van punt A te gaan damp, te gaan weggooi op punt B. Dit was sy destiny, om 'n coolie te wees. Nou, dit is 'n lelike woord in ons kultuur, ne? Coolie is Hindi vir a load bearer. Dit was Akram se lewe, gepredestineer deur sy kultuur. Christian het hom gered en hom die drywer gemaak van hulle netwerk van besighede, waaraan daar prostituie en ander manne uit die untouchable kas kom. Ons staan toe een dag by die metro, en ek was nou vanuit Lenoot Rif, die stuurgemeente, en is nou Dr. Milan wat daar staan, ek is ook kind of nou die eregas van die besoekers, terwyl ek hulle maar baie plein is. Nou staan ons daar onder die boom en is verskriklik warm, die helfte van ons groep het verdwaal en die gids het hulle loop soek om te bring, want ons moes saam met die metro op 'n plek uitkom. Terwyl ons nou daar staan, snik jy het warm, is voor 'n hindoe tempel gewees, ons staan en skuil hier onder die boom
En Akram staan daar bij ons. En nou skies nou maar, in die, ons onder die boom staan, toe George daar voel op sy kop. Dis nou 'n vreemde story. En hy haal sy saktoek uit en hy begin, weet nou, uitvee waar hy voel, maar ek kan ons nou staan en kyk vir hom sien, maar hier mis hy iets en ek haal my saktoek uit en ek vee die res uit. Ek kan ons nou nie dit los nie. Die aand kom die sendeling na my, toe moet sikke oor en sê, Chris, wat het jy gedoen? Nou skrik ek my mors dood, want voor die tyd is ons nogal redelik gecoach, wat doen jy nie, jy weet, want ons wil nie die sendeling blootstel daar nie, en so ons is vreselik versigtig om nie. Ek sê, Christian, wat sê my, laat ek aan reg maak? Hy sê, Chris, jy verstaan nie wat jy gedoen, ek sê nie, sê my, wat het ek gedoen? Hy sê, jy die voeltjie George van sy kop afgevee. Ek sê, ja, like, is dit betreding? Hy sê, Akram is a untouchable. Hy ken nie daarvan dat iemand anders hom sou aanraak en 'n guns aan hom bewys. Hy nooi vir jou na sy huis toe. Volgende dag het ons sekere ure en 'n half deur Delhi, die hoofstad, moet 'n toek-toek. Dis erger as enige rollercoaster om by Akram se kamer uit te kom. Koue sementvloer, staalbeetjie, gebreekte speeltjie in die muur en 'n groot poster van Jesus en 'n gedeelde toilet. Dit was sy huis. Ons stap in, skus my storie gaan nou klaar, maar ons stap in en Christian is by my. Nou ek kan nie Hindi praat nie. Ek en hy kan 'n gebroke Engels met mekaar praat. En Christian sê, Akram trou maart maand, dis oor 3 maande. Praat met hom. Kop draai Christian om en loop uit. En hy kan Hindi praat. Ek sê, waar gaan jy? Hy sê, praat met die jong man. Hy wil oor 3 maande trou. En op hy oomblik het die Heilige Gees net hierdie woord by my. Jy kan nie gaan lief hê as jy nie eers lief gehad. Lief gehef word nie. Nee, ek het net al gesê. God gaan eers te lief hê. Kan jy gaan lief hê? God moet jou iewers oorrompel en dan kan jy gaan lief hê leef. So ek dra 'n ring wat gegraveer is. Wel nou nie meer nie. Wel ek het die 4de een al weggegee. Waar daarop staan Ani Ledodi Vedodi Li. Dis Hebreeus van Hooglied 2 vers 16. Ek is sy geliefde. En hy is myne. I am the Lord's beloved, and he is mine. En na ek nou die konsep van hom verduidelik, het sê, Akram, dis moeilik om uit jou eie uit lief te gaan, he, en hier wil ek het lekker uitdagings, maar het is net oorweldigend as daar 'n ander bron is, waarin en waaruit en waardeur jy hierdie liefde ontvang en beleef, en dan kan jy dit gaan uitstrooi en uitsproei. Richard Exley skryf so mooi een ding, just be lavish, nou, wees dit oordadig. En toe sluit ek af deur die ring af te haal, dis ek, check jy hier die Hebreeus, kom ek skryf het vir jou, en ek transkribeer het vir jou, en ek vertaal het vir jou, sê, want as jy ontdek het, dat die Here in sy oë is jy sy geliefde, en jy kan daaruit gaan leef, omdat, dan kan jy hierdie meisiekie vir wie jy so dol verlief is, gaan lief hê. Vroeg April die volgende jaar, kry ek 'n foto van sy troudag. Op sy verbondsvinger dra sy troupand en op hierdie hand dra hy die ring met die Hebreeus geskryf. Dit was ring nommer 3 wat ek weggegee het. Hy is in Delhi, India. Ani Ledodi. Doud is een van 'n paar woorde van liefde in Hebreeus. Ahava, Raya en Doud. Geset is nog een mooie. Doud is a passionate liefde. Ons ekwivalent in die Grieks is agape. 'N selflose liefde. Geliefdes, ek wil vandag saam met julle kom eer hierdie selflose manier
waarop oupa Andries geleef het. Altijd een plek vir ander gemaak het. Altijd met liefde omhels het. Altijd net lief gehad het. Ek sluit af in die week, ek het gesê, ek beloof, Els van hy tzadik, onthou julle hom? Net hy. Ek het die week een stemboodskapie daar oor gegee, so skies as ek kom na herhaal, ek gaan net een enkele sin sê. Geloof, hoop en liefde. Hierdie drie, die grootste is die liefde. Die King James Version sê, faith, hope and charity. Vertaal hy met liefde nie, hulle vertaal hy met charity. En dan sê hy die Hebreeuwse woord is tzadik, ek sê, maar dit kan nie wees, die tzadik is righteousness, is a upright, is a right man. Maar dis in die Joodse wereld so. Hulle vertaal tzadik of dan charity om een weldaad te bewys of om te gee, vertaal hulle moet vanaf tzadik af, a righteous man. So lyk vir my, goeie dade, liefdesdade kom ook uit jou uprightness uit. Is dit nie mooi nie? So in elke Joodse kombuis is daar een tzadik boksie, a charity boksie. En soos dat hulle daar voorbij kom, gooi hulle munte in, en as die boksie dan so is, of as iemand moet nood, dan wys hulle die charity. Ek het so goeie idee, om Andries te paar sulke charity boxes, sulke tzadik boxes aangehou, en in sy lewe uitgedeel. Amen. Kom ons bid saam. Ons wat aan die ontvangkant was, wil u eer vanmiddag. Dit is asof om Andries een sproeierkie was, en die tuinslang was vast ingedraai by u die bron van liefde en charity. En die kraantjie was oop, maar die sproeierkie het gespuit. Die sproeierkie het gespuit en die waterdruppels het op baie geval. Dankie, dankie Here. Ons eer hom, ons eer u. Amen. Geliefdes, daar is 'n tweede lied aangegee. Kom ons sing dit saam en dan kan u weer die plekke inneem. Dis lied 510. Julle sien die strofes 1, 2, 3 en 4 is daar aangegee. Kom ons staan en ons sing dit saam. Gaan dan vra dat Rian die huldeblyk hanteer en dan teens kan sommer daarna spontaan oorneem om die bedankings. Moet ons nou die
twee kinders, kleinkinders laat sing. Kom. Goed. Op, maar moet ons nou eers, laat die kleinkinder dalk eers sing. Is dit reg? Jy doen jou ding, en dan teens, en dan Lanai en Kyla. Dankie. Ek weet nou nie of ek moet sê dokter, of dominee, of jy kan Chris nie. Kan my oom ook sê? Kan ek my oom ook sê? Maar daar gaan ek jou met my kierie slaan. Oma, baie dankie. Ongelooflike voorreg om vanmiddag so ietsie te sê. Nou, die mense wat my nou nie ken nie, ek hoop aan die einde van die middag, as die dominee nou lang gewees het, ek gaan bietjie langer wees. So, uit op Kanoneland groot geword. En hier is so 1 of 2 of 3 Kanonelanders, Siebert, is lekker om jou hier te hê, Deleen. En ek gaan nou net iets oor julle sê. Nou, die van Seil huis was net so reg oor die kerk. Net so reg oor die kerk. As hier 'n winkel aan die regterhand, aan die huis, aan Siebert se huis, en aan die skool. Nou, jy moet dit nou onthou, die dom net nou klomp goed gesê wat jy moet onthou. Nou, ek het ook nou iets gesê, jy moet die prentjie onthou. 29 September 1959. Hy is nou nie op die boordie, maar die jong Andries van Sail met 'n nog jonger en mooier Anna Kotse getrou. Ek was so bietjie meer as 'n jaar oud. En nou kan hulle naaste by uitwerk hoe oud is ek. 62 jaar later is daai huwelik beëindig. Nou, 29 September 1959 het ek my eerste tree gegee die aand by hulle onthaal. En ek het blykbaar, vertel hulle vir my, van my pa af geloop na oupa Andries toe. En toe het ek weer omgedraai en van hom af na my pa toe geloop. En dis waar my tweede pa begin het. Wat 'n wonderlike voorreg. Wat 'n wonderlike voorreg om die twee mense aan my lewe te kon hê. En daar is so 4 dinge wat ek sal onthou en wat ek koester. Die eerste een, oupa het vir ons geleer van die woord van die Here. Onlosmaaklik. Ek weet nie of het voor jou tyd is nie, ons het nog bidtier gehou op Kanoneland, donderde aande. Oupa was koster. Siebert, ons het baie Saterdag moes ons kerk skoon maak. Banke vee. Donderdag aand moes ons kinders bidtier toe gaan. En as daar mense wat lank bid. Maar ons moes maar gaan, oupa het ons gedwing. Sondag het die klok loop lui en jy kon nie slaap nie, maar jy maar kerk toe gaan. Ek het 'n oom gehad, om Jakob Kotse uitgesê, is dan ten minste goeie gewoonte om kerk toe te gaan. So hy het vir ons geleer van die Here. Die tweede ding wat vir my uitgestaan het, is sy liefde vir ouma. Ongelooflike liefde. Die Here het vir my geseën met 'n wonderlike vrou en 3 kinders en 'n skoondogter en 'n toekomstige skoonseun en 2 wonderlike kleinkinders. En ons probeer skoei ook ons familie om op dit wat jy en oupa vir ons gewys het. Nie gesê het nie, gewys het. Ons het die voorreg gehad om Woensdag by hom te gaan kuier in die hospitaal. Hy het in sel 5B gelê en ons het so 1-1 ingesmokkel. Ons was nou COVID-tyd. Ouma het so wit jassie aangetrek. Ouma het nogal pragtig gelyk.
teens het eerste ingegaan. Toe nog een ingegaan. En toe ons vir ons kom kry, toe staan ons allemaal daar. Weet julle wat sien ons? Oupa en oma wat aan hom vashou. In die hospitaal. Woensdagmiddag. Min het ons geweet wat ons donderdagoggend sou tref. En ouma het gesê, "Ai skatte." Dis hoe sy my altyd vir hom gesê het, "Ai skatte." My hand is so koud, toe sê, "Ai, jy het warm liefde." En dit was net so kostbaar. Is die tweede ding. Die derde ding, sy liefde vir grond. Sy liefde vir die boerdery. Sy liefde vir sy tuin. Ek en Siebert, Siebert waai net so vir die mense. Ek en Siebert, Siebert is een van die susters, die ander suster sit hier voor, een van die susters se seun. Siebert, dankie dat jy deurgekom het, teens die bedankings doen. Dankie, ek weet julle het ook 'n rowwe tyd by die huis. Hy het vir ons leer trekkery. Ons het verlede donderdag aand gepraat. Ons het so 'n gat uitgesleep daar, net so agter Siebert se huis. En ons het vreeslik maar geveg ook baie keer. En ry een hou met die skraper en dan moet hy afklim, dan klim die ander een op en so het ons maar aangegaan. Oupa was lief vir sy grond. Ek weet nie hoe sy tuin nie in stand gaan hou nie, ouma. Hy gaan raas met ons. Want ek dink jy ons laai tuin so kan in stand hou nie. Oupa was lief vir sy vriende. Oupa het omgegee vir ander mense. Hy het die meeste predikante het in ons huis gekom. Deleen is 'n gewese predikantsvrou van Kanonheiland. Kinders het op ons skote groot geword. Onderwysers, soos julle nou net gehoor het, die skool was net so eentjie, die Hofmans en Annetjie Etsebet en Rina Smol het in die Kanonheiland van Seilhuis groot geword. Oupa het baie geveg met die predikante. Maar weet jy hoekom? Omdat hulle nie by die ou mense en by die siekes gaan huisbesoek doen het nie. En dit was hy. Sy ou mense, daardie tyd in Kanonheiland was hom kosbaar. Tannie Tini, sy familie was hom ontsettend kosbaar. Hy het vir jou en Tannie Mimi en Tannie Koot en Tannie Ria op die hande gedra. Sy susters was hom als. En hy sou vir julle als doen. En ek dink hy het dit ook gewys. Daar's min dae wat hy nie op die bourand gaan stilhou het en by Tannie Mimi gaan kuier het nie. Daar's min dae wat hy nie Blouse Kop toe gery het en nie by Tannie Ria uitgekom het nie. Hy het lang jare vir Tannie Koot versorg en Toetlaar versorg in Yonder. In die afgelope klomp jare is daar min Sondag wat hy nie by Tannie Tini uitgekom het en wat sy nie wille gaan eet het nie. So het Chrissie in 'n klomp deel van die familie geword, van die omgee familie. Vriende, ek steel die volgende aanhaling by my swaar wat 'n predikant is, Clarice se pa. Ons is vandag verwond. Ons familie is verwond. Daar het 'n groot man geval. 'N man wat 'n verskil in ons lewens gemaak het. Maar weet jy, ons staan verwonderd oor wat hy in die lewe kon doen. Ons staan verwonderd oor hoe hy ons allemaal gekoester het met sy liefde en sy bystand.
Al is ons vandag verwond as 'n familie, staan ons verwonderd oor oupa Andries en ouma Anna, wat mense se lewens onherroepelik verander het, wat my en my gesin se lewens onherroepelik verander het. En ek eer vandag vir oupa Andries. Weet jy wat, so 3 weke terug, teens hulle getrou, en dis hoe die Here het beskik het, dat ons ongelooflike kosbare tyd gehad het. Hy en sy oupa het saam kom ry met 'n bakkie wat nie oor 120 kom nie, so hulle het 'n klomp ure uit Appington uit gery, en oupa kon 'n klomp goed met hom deel. En hy het vir ons woensdag aand gesê, "Weel, ek is gelukkig, ek is tevrede, die Here kan my kom haal." Ek en teens was bevoorreg om die laaste by hom te wees. Ouma, ons sal mooi kyk na jou. Hy oom wil net iets sê. Fanny, ek het nie vir jou ekskuus aan die masker dat jou nie hersie. Hy weet, Fanny ken ook die eiland. Fanny, jy het ook maar in die huis groot geword. Ek vra om verskoning dat ek jou nie herken het nie. 'N goeie flank, 'n goeie flank, 'n goeie rugby afrigter en 'n goeie mens. Asseblief. Ongelooflik, 1970 is toe my pa dood is die 6de Junie, so wonderlik. Ai, dankie, dis lekker dat julle hier is. Was ons nou op 'n ander plek, kon ons nou gitaar gespeel het en hande geklap het, baie dankie. Ja, en dan na daai moet die mense bedankings doen, lekker. Ons wil eerstens vir die hospitaal dankie sê. Ek dink hulle het ongelooflik spesiaal gemaak dat ons by oupa kon gewees het. Hy het daar gelê en het gelyk of niks omskroom nie, en ons het 'n wonderlike dag saam met hom gehad, so vir Medie Kliniek Hermanus, baie dankie. Dr. Flip, altyd net 'n oproep vir her, hy was die oggend voordat oupa hospitaal toe was hy nog daar, altyd net 'n oproep vir her. Afpoop Hermanus, al die logistiek so maklik gemaak, al oupa se goed vlot laat loop, en die druk van die programmetjies. Dis moeilik om by alle vriende en familie uit te kom met COVID tyd, so almal was hy altyd by die huis, wil nie sê toegelaat nie, maar dis moeilik. Ouma en oupa het oor hierdie 91 jaar miljoene vriende gehad. Dankie vir almal wat gebel en gebid het. Ouma Anna se foon het non-stop gelei dit. dit was wonderlik om te sien dat almal haar so geondersteun het. Ouma het gevra al die vriende by die jeugskei, dit Oupa Andries het tot op 'n ouderdom van 91 nog kompeteer in Jukskei gespeel. Dit was my verskriklik sleg, ek kon nooit beter as hy speel, en ek het gedink ek is goed in sport, maar hy het my maar elke keer verkeerd bewys. Die kotse familie wat vir oupa hospitaal toe gevat het, vir ouma bygestaan het, sy sê baie dankie daarvoor. Om Siebert, die mense van ver, jammer as ek nou nie iemand se naam noem nie, ons wou wegbly van name af, maar ons familie is so kosbaar, so dit is moeilik. Dankie vir almal wat van ver af gekom het. Tannie Nini, waar is tannie? Dankie vir tannie wat alles hierso moontlik gemaak het. Dominie, baie dankie vir alles wat Dominie gedoen het. Dankie vir die wonderlike boodskap. Ek dink dit som oupa se lewe wonderlik op. Ouma, dan om by ouma te kom. Dankie vir die 62 jaar wat jy vir oupa gedra het. Hey. Julle het mekaar gedra. Nou wil ons vir die Hemelse Vader dankie sê vir die tyd wat hy vir oupa vir ons geleen het. Hy on niemand vir ons nog daar toe hy begin het. Hy en ouma al twee 91 jaar oud. Ons wil vir die Hemelse Vader dankie sê. Ons almal het so baie by oupa geleer.
Hij was een legende. Die Heere het die kraag van een berg geneem, die majesteit van een boom. Die warmte van een somerreën, die kalmte van een stil see. Die vrygewige siel van die natuur, die vertroosende arms van die naag. Die wijsheid van eeuwe, die kraag van een arendse vlug. Die vreugde van een lenteochtend, die geloof van een mosterdzaadjie. Die geduld van Job, die diepte wat een familie nodig het. En toe het die Heere al hierdie kwaliteite by mekaar gevoeg. Daar was niks meer om bij te voeg nie, want sy meesterstuk was voltooi en hy het dit oupa Andries genoem. Ons oupa Andries sal ons altyd in ons harte koester. Thank you.
dat na die helde bly, kom ons gee 'n geleentheid vir stil word vir elkeen van julle. Almal het nie kans om dit in maar dit wat jy in jou hart dra van jou verhouding en leef met Andries. Kom ons gee 'n geleentheid dat jy dat en dan kan roep. Jy kan het gebedstijds maak om Here te dank vir hom. So kom ons word stil vir 'n minuut, terwyl ons so sit en dan gaan ons met die seën van die Here afsluit. Liewe vriende, nou wil ek julle graag nooi dat wat jy nou in jou hart gekoester het, dat jy dit met Tannie Anna sal kom deel na die tyd. Dat die skat en die rykdom wat sy het net nog meer verhale en staaltjies sal bykry. Kom ons staan en ek gaan die seën van die Here uitspreek. En wanneer die seën klaar uitgespreek het, wil ek vra dat julle bly staan. Dan gee ons vir die familie. Nou is die familie kans om eerste uit te beweeg en julle kan spontaan volg. Ontvang die seën van die Here. Hoe geseend is ek en jy wanneer die Here, die Almagtige, se liefde ons iewers oorrompel. Hoe geseend is ek en jy wanneer sy liefde ons lewens oormaak, transformeer. Hoe geseend is ons, wanneer ons uit daardie bron van liefde en sorg begin leef. En hoe is ons 'n seën vir ander, as ons so kan wandel.